Jy luister weer vanoggend na Lewelig produksie uit die hart vir jou aangegee deur Shal Botha. In ons Paasondag oordenking gister het ek en jy saam gedink oor Jesus se intog in Jerusalem. Ons het saam gelees uit Matteus 21. Vanoggend wil ek 'n gedeelte met jou deel Lukas 19 waar dieselfde gebeurtenis beskryf word, maar waar daar so 'n bietjie meer in detail op een aspek gefokus word. Soos wat ek en jy met mekaar gedeel het, het Jesus op die donkie ingery gekom in Jerusalem. Die skare het gejuig en hulle klere en palmtakke voor Jesus oopgegooi en hulle het gesê, loof die koning, hy wat in die naam van die Here kom, vrede in die hemel en eer aan God in die hoogste hemel. En dan lees ons in vers 39 van Lukas 19 die volgende. 'N Paar fariseërs uit die skare sê toe vir Jesus, Meneer, maak stil die volgelinge. Maar Jesus het geantwoord, Ek sê vir julle, As hulle stil bly, sal die klippe uitroep. God is die skepper God en het alles geskep en hy het niks en niemand nodig vir enigiets nie. My julle dink oor God, oor kerk wees, oor doen vir God, het radikaal geswaai na belewenis wat ek graag vanoggend met jou wil deel. Ek het vir my oudste in Switserland gaan kuier, en in my regmaak vir die kuier, het ek gewonder, waar is Tezai? Want ek het al so baie gehoor van die Tezai chants wat die mens sing, wat ons ook sing in die kerk, en oor hulle hele manier van aanbidding, dat ek baie graag by die plek wou uitkom. Tot my grootste verbasing was dit so 180 kilos van Lausanne in Switserland af, net oor die grens in Frankryk. Ek het my plek geboek en ewe braaf het ek ingeskryf vir 'n weeklange stil retreat. Dit wil sê 'n retreat waarin jy niks mag sê nie. Ou soos hulle het my afgelaai en ewe skielik was ek soos 'n vinger alleen tussen 'n klomp vreemde mense wat vreemde tale gepraat het. Maar die mense wat daar was, ook die personeel, het van heinde en verre reg oor die wêreld gekom. Ek het geregistreer en so in gebroke Engels het hulle van my vertel, wat moes ek nou alles doen? Ek moes onder andere my selfoon inhandig, my rekenaar en selfs my Bybel. Ek was letterlik oorgelaat aan myself, net met die klere aan my lyf. Wil ek vir jou sê, dan pak so groot ongemaklikheid 'n mens. Jy verstaan niks nie, jy het niks nie en nou is jy hier. Die hele tyd het ek so in die sakke gevoel, waar is my selfoon? Het ek gedink, sê nou maar net iemand kry my nodig of daar's iewers 'n krisis. Die tweede dag het ek begin om te dink, hoe gaan ek hier uitkom en wegkom? Want alles was net te veel vir my. Die hele tyd het ek gesoek na goed wat ek nie meer gehad het nie. En ek het besef, nou is dit net ek en God alleen. Toe het ek besef, weet jy, dit gaan my niks help om hierdie ding te beklei nie. Ek moet nou maar net oorgee en deur hierdie stilte retreat werk so goed soos wat ek kan. Die derde dag het gekom en saam met die derde dag 'n vrede, 'n rustigheid wat ek nie met woorde kan beskryf nie. Dit was asof ek na jare se slaap wakker geword het en alles en almal rondom my met nuwe oë raak gesien het. Die kop se geraas was stil en ek het met nuwe ore gehoor, nuwe oë gekyk en alles rondom my het gelewe. Deel van elke dag se ritueel was dat daar 3 dienste op 'n dag was. 7:00 in die oggende, 12:00 in die middag en 7:00 in die aande. Waarvan jy dan ten minste 2 dienste moes bywoon. Maar hierdie dienste was heeltemal anders gewees. Daar was nie 'n predikant nie, daar was nie 'n preekstoel nie, daar was nie 'n pastoor nie, daar was niks voor behalwe die tema van die dag wat op 'n sekere manier uitgebeeld is nie. Meer as 3000 mense het in afwagting stil gesit in hierdie kerk. Die monnike het dan ingekom, hulle het in hulle ruimte in die middel voor in die kerk gaan sit en dan het ons begin sing, hierdie Tezai chants. Dit was nie 'n sing soos wat ek en jy dit ken nie, dit was 'n prewel saamsing. Daar was nie 'n band nie, al wat daar was is 'n klaviola
en dan somtijds een harp, een gitaar, een fluit, wat saam met die klavier gespeeld het. Elke lied is in drie talen gesing, waarvan een altijd Engels was. En jy het so oor en oor gesing prewel, met jou sing prewel, die woorden van die lied aan die eeuwige en die almachtige God voorgelee. Dan het jy weer stil geword, en dan het hulle so drie verse uit die Bijbel gelees, ook in drie talen. En dan het jy stil geword, en in stilte gewag op God, om hier die verse wat jy gehoor het, in jou hart in te graveer, om dit op die tafels van jou hart te skryf. Daarna het jy dan weer afgesluit met nog so twee liedere. Nog nooit was ek in enige kerk waar ek die teenwoordigheid en die beweging van God, die aanraking van die Gees, op so'n concrete manier beleef, gesien en ervaar het nie. Daardie dag het ek besef, God het my as predikant nie nodig nie. Van die Bybelse tyd af was dit die ambtenaarse verantwoordelikheid om die volk, om mense in die teenwoordigheid van God in te lei. En dan het God self deur sy Gees met hulle gewerk. Ek het net besef, vir te lank het ek vir God sy werk probeer doen. Here, ek sal hierdie preek uitmaak, ek sal al die dinge doen, en as ek dit nodig het, dan sal ek jy nader roep, wat jy my net so bietjie kan help. Vandag besef ek net al hoe meer, God is besig om deur die klippe, deur die bome, deur die blomme, deur sy hele skepping, sy boodskap uit te skree, probeer hy om ons aandag te kry. Maar ons het so besig geraak om na mense en na ander dinge te luister, dat ons nie meer sy roepstem kan hoor nie. Dit is vir my die wonderlikste van die plek waar ek my tans bevind, dat God sonder dat iemand een woord hoef te sê, op die mees aangrypende maniere mense ontmoet waar hulle is, en self met hulle besig geraak deur sy Gees. Woensdag word ons weer saam stil in die teenwoordigheid van God. Mag die Heere jou ryklik seën. Shalom.